Okay, vertikale verskuiwings. Ouens, ons het geleer hoe 'n singrafiek se amplitude kan hoër en laer word en 'n kosgrafiek. Nou gaan ons 'n singrafiek skuif op en af. Jy het al 'n klein bietjie gedoen van funksies en toe het jy gesien van op en af skuif. Nou, die gewone singrafiek is hier so in blou geteken. Hy begin by 0, draai by 90, deur 180, draai by 270 en minus 1 en stop by 360. As ek 'n sin x plus 1 het, met ander woorde ek het 'n plus aan die einde, dan gaan ek elke liewe kolletjie vat en ek gaan hom enetjie opskuif. So ek skuif hom, luister mooi wat sê ek. Ek skuif hom kolletjie vir kolletjie, né? So die kolletjie was by 0,0, ek skuif hom op na 1 toe. Daai kolletjie enetjie op. By 180 enetjie op. By 270 enetjie op. By 360 enetjie op. Dan maak ek nuwe kolletjies en dan trek ek hom. So die moedergrafiek, die basiese singrafiek is super belangrik. Jy teken hom eers met 'n potlood. So ek sou eers as hulle my gevra het teken vir sin x plus 1, dan sou ek gedoen het, kom ons teken eers die gewone singrafiek. Want dit ken ek nou al soos 'n patroontjie uit my kop uit. En dan plus 1 beteken skuif hom enetjie op. So dan skuif ek hom punt vir punt op en ek teken hom. En minus 1 is weer af, kolletjie vir kolletjie af. En minus 2 is 2 af, nee, en so aan. So kan hulle vir my enige hoeveelheid laat op en af skuif. Dieselfde met kos. Kos, die gewone kosgrafiek is al in blou geteken. Y is gelyk aan cos x. Hy begin by 1. Hy gaan deur by 90, draai by 180, deur by 270 en stop daar by 360. Onthou, hy kan aan die ander kant toe ook aangaan, hè? Ek wys jou mos nou net 'n gedeelte van die golfie. Ok, nou, as hulle sê cos x plus 1, dan skuif ek hom punt vir punt op. So ek vat letterlik weer elke puntjie, enetjie op, enetjie op, enetjie op. So kom ek teken gou vir ons cos x plus 2, né? Plus 2. Hierso het ek nou cos x minus 2, waar ek hom 2 afgeskuif het. Maar kom ek teken net gou vir ons cos x plus 2, dan sal jy sien. Jy gaan sien nou we gaan op eentje vrou, nou moet ons kom gaan ons op 1 nie op 0. Kos begin altyd by 1. Hierdie grafiek, bloue, is die moedergrafiek van kos. Hy begin altyd by 1, gaan deur by 90, draai by 180 onder, gaan deur by 270. Kos het nog altyd op 1 begin, sin het by 0 begin. En jy werk minus 2 en daai uitdruk. Ja, so, jy begin by hom, jy teken hom altyd eers in potlood. So kom ons imagine, ek het daai blou nou in potlood geteken, maar hulle het eintlik vir my gevra, teken asseblief, sê nou maar y is gelyk aan cos x plus 2, né? Dan gaan ek nou elke puntjie vat, hierdie puntjie, gaan ek 2 opskuif. So ek skuif hom 1, 2 op, so hy gaan daar eindig. Hy gaan nou wees by 3, sien julle, dan maak ek die kolletjie daar. Volgende ene, hier by die 90 skuif ek hom 1, 2 op, so hy gaan daar lê. Volgende ene, hier by 180 en minus 1, ek skuif hom 1, 2 op, en dan is dit daar. So aan, 270, 1, 2 op, so hy gaan daar wees, en by 360 daar. Sien julle, ek teken al die kolletjies heel eerste, teken ek die kolletjies, en dan begin ek om my kurwe te teken. Alright, so dit is presies hoe jy dit sal teken. Right, is daar enige vraag so ver? Ok, ek gaan aan. Ouens, ek gaan nou vir jou vra, onthou asseblief, al skuif ek hom op en af, het die amplitude verander? Nee. Het die golfie gerek of geshrink? Nee, glad nie, want ek het net die hele grafiek net soos hy is, net opgeskuif en net afgeskuif. So, ek het letterlik die grafiekie op of afgeskuif. Ek het nie die amplitude verander nie. Die periode is mos nou, hoeveel grade hy vat om een golfie klaar te maak. Wat was die periode nog die hele tyd? 360 grade. Hy bly 360 grade. Alle sin en kos grafieke vir graad 10 se periode is 360 grade. Alle sin en kos grafieke. Ok, dan by oefening 11, vra hulle vir jou, jy kan hom 'n bietjie gaan oefen oor die naweek, ek sal hierdie oefening 11, ek sal al hierdie 3 goed, sal ek in 'n PDF vir jou stuur, al die antwoorde, jy kan hom gaan oefen, hulle vra hierso, dat ons hierdie 2 grafieke moet teken, né? Eers het hulle gevra vir 2 sin theta plus 4,
Okay, so 2 sin theta beteken hy het 'n amplitude van 2, met ander woorde, hy het gerek, hy het 'n bietjie hoër geraak. Onthou die ding wat daar voor hom staan sê vir ons, hy gaan bietjie hoër wees. Onthou julle. En daai plus 4 sê hy moet 4 opskuif. So hierdie is waar hy gaan lê. En dan die ander ene is minus 3 cos theta. Minus 3 cos begin by minus 3, maar hy moes nog enetjie afskuif. So hy begin nou eintlik by minus 4. Sien julle? Okay. So by oefening 11. Yes, Piet. Ja, waar net met Johnson en nou tot as hy daai 2 voor die sin is. Ja, dit is wat ek maandag gedoen het. Dit is wanneer die amplitude hoër word en laer word. Okay. So maandag was jy Piet. Ja. En onthou jy uit nou net opgegaan tot by 2 en afgegaan tot by minus 2 in plaas van 1. Okay. So en dan skuif ek hom. So ouens, al vra hulle byvoorbeeld vir my vir 2 sin theta, né? Ek wil net vinnig hier by oefening 11 uitkom voordat ek aangaan. Ja. Okay, so wat ek sal doen is, as hulle vir my vra om vir 2 sin theta plus 4 te teken, sal ek eers die gewone 2 sin theta teken, né? Met my potlood. So 2 sin theta sin begin altyd by 0 voordat hy skuif, né? So hierso ons moet hom net van 0 tot by 270 teken in hierdie geval. Dit is wat hulle sê in die vraag. Onthou, jy moet kyk na die vraag, watter grade vra hulle. Okay. So 'n singrafiek. As ek nou my potlood sou vat, dan sou hy begin net by 0, gedraai het by 90 en 1, stem julle saam. Maar ek wil nou graag vir 2 sin theta, so hy sal by 90 en 2 gedraai het, deur by 180 en draai weer onder by 270 en minus 2. Daai is die grafiekie van y is gelyk aan 2 sin theta. So as hulle dan sê ek moet vir y is gelyk aan 2 sin theta plus 4, dan vat ek elke puntjie en ek skuif hom 4 op. Okay, so kom ons kyk wat het gebeur. 1, 2, 3, 4 opgeskuif. Sien julle? 1, 2, 3, 4 op. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 en toe teken ek my nuwe een. Alright. So ek begin altyd, as jy nie maandag se werk verstaan nie, gaan jy nie vandag verstaan nie. Okay, so dan moet jy my video weer gaan kyk asseblief, want ek het maandag se video opgesit en ek gaan hierdie video ook opsit. So as jy eers hom gekyk het en jy verstaan hom, dan gaan jy hierdie verstaan. Okay. Alright. So ek het hom eers geteken net met sy amplitude wat groter geword het en toe hom geskuif. Juffrou, jou amplitude kan mos nie negatief geskryf word. Hy kan. O nee, amplitude se afstand kan nie negatief wees nie, maar ek sal 'n negatief 3 cos theta hê byvoorbeeld, maar sy amplitude is net 3. Ja, want amplitude is 'n afstand. Amplitude beteken van die maksimum tot die minimum gedeel deur 2. Okay, die afstand tussen die minimum en die maksimum gedeel deur 2. So ek sê altyd dit is die van die nulpunt af tot by die maksimum. Okay, dit is die amplitude. Dis hoe hoog die golfie is. Okay. Kom ons kyk nou na minus 3 cos theta. Hy begin by minus 3, maar hulle het hom nou, ek moes hom ook nou eers die minus 3 cos theta gaan teken het, en dan kan ek hom enetjie afskuif. Alright, so ek teken altyd die gewone een, en dan skuif ek hom. Alright, nou, vra hulle vir my, maksimum en minimum, dit kan ek maklik gaan aflees by die grafiek, nee, dit beteken net die heel hoogste puntjie en die heel laagste een. Die waardeversameling is letterlik van die minimum tot die maksimum. Van die minimum tot die maksimum elke keer. Waardeversameling beteken van waar af onder gaan hy tot waar bo. Dis al. So dis wat ek daar gaan skryf. Dan, die amplitude beteken nou hoe hoog die golfie is en die periode bly 360. Okay. Is daar enige vraag sover? Ja? Maar kos begin ons altyd by 1. Nee. Kos begin altyd by 1 of by sy amplitude waarde. So byvoorbeeld, kos begin by die getalletjie voor hom, né? So hierdie is minus 3 cos theta. Hy gaan by minus 3 begin. So as ek hom sou teken, sou ek by minus 3 begin, deur by 90 en so aan, né? Maar nou het hy enetjie afgeskuif.
So minus 3 kos net as hy by minus 3 begin het, maar enetjie af gaan hy nou by minus 4 begin. Omdat hy man. Ja. Okay. So dit is die basiese kos en sin. Okay, dit is wat jy moet weet by kos en sin. As ek vir jou die skets gee, moet jy ook die vergelyking kan bepaal. Jy moet gaan kyk, hoe hoog is die amplitude? Vir die getalletjie wat vooraan staan, wil ek graag eers gaan kyk hoe hoog is die amplitude. As hulle nie vir my die vergelyking gee nie, gaan kyk ek hoe hoog is die amplitude, dan kan ek sê wat staan voor sin of kos. Die getalletjie wat voor hom staan. En dan kyk ek hoeveel het hy op en af geskuif. So juffrou, laas mos eis lyk om 2 sin kos plus 4 nee. Nee, 2 sin 40 plus 4. Juffrou, hoekom het ons dan net tot by 4 gaan? Is dit omdat sin altyd 0 is? Al is daar iets voor hom. Okay, so ja, sin begin altyd mos by 0. Gaan hy op, ja, al is daar iets voor hom. Daai ding wat voor hom staan, sê vir my hoe hoog het die golfie gerek. So hierso het ek die gewone eis gelyk aan 2 sin theta geteken. Hy begin by 0, hy gaan op tot by 2 en hy gaan af tot by minus 2. Dit is so ongeveer makliker te maak in die original sin lyn gaan teken en dan van daar af op. Ja. Onthou gou-gou voordat jy vra Piet. Onthou gou-gou hierdie ouens. Hierdie was hy is gelyk aan sin x, 2 sin x, 3 sin x. sien julle, hy het net hoër geword. En minus 1 en minus 2 sin x is onderste bo. sien julle? Okay, hy het elke keer nog by 0 begin. En die kos het elke keer begin by die ding wat voor hom gestaan het. Negatief 2 kos het by negatief 2 begin. Negatief 1 kos het by negatief 1 begin. 1 kos, 2 kos, 3 kos het by 3 begin. sien julle? Dit is hoe dit elke keer, dit is die patroontjie wat hy volg. Piet? Nee, probleem. Net ek jou geantwoord. Okay. Ja. Wat is die hoogste amplitude waarmee ons gaan werk? Ja, ons probeer nie om die amplitude te hoog te maak nie, want dan moet jy 'n baie hoë golf teken. So 4 dink ek is seker die hoogste wat hulle gewoonlik vra. Sê net maar 4 kos of so. Ja. Ek sien nou byvoorbeeld by daai singrafiekie kosgrafiekie draai hy altyd by 90 maak ek nie reg saak. Okay, so ja, dit is altyd dieselfde nulpunte. Okay, want ek sien hy draai nou nie hier by 90 of so. Nee, want hy het enetjie afgeskuif. Ja. As hy nie gesak het, sou hy nie. Ja. Okay. Enige ander vraag? Per jou foon? Die vraag het nie meer iets op die... Alright, nou is ek by tan. Ouens, kom ek verduidelik vir jou hoe werk tan. Tan se grafiek, kyk gou daar, dis waar hy gaan lyk, maar ek gaan hom nou uitvee en voor begin, né? Dan, vat gou jou sagrekenaar en druk in vir my tan 90. Error, né? So, tan het asymptote, né? Asymptote beteken hy het 'n lyn waar hy nie aan mag raak nie en ook nie deurgaan nie. Okay. So, tan grafiek het 'n stippellyn by 90 grade en weer by 270 en elke liewe 180 grade daarvan af. So kom ons kyk gou hierso onder is die volledige tan grafiek by minus 90, 90, 270, 450 en so gaan ons aan. Elke 180 grade het hy 'n stippellyn wat sê jy raak nie aan my nie en jy gaan nie deur my nie. Okay. Dit is 'n asymptoot. 'n Asymptoot is 'n stippellyn waaraan ons nie mag raak nie. En dit is waar jy 'n error gee. Daar's nie 'n grafiek daar nie. Okay. So, jy kan hom gaan toets op jou sagrekenaar en dan gaan jy dit sien. Nou, hoe lyk tan se patroontjie? Hierdie is hoe 'n tan grafiek lyk. Sulke snaakse regop waves. En hierso ek dit gaan teken. Ek begin by vir die gewone eis gelyk aan tan x, begin ek by 0,0, né? So dis my eerste kolletjie by 0,0. My tweede kolletjie is by 45 grade en 1. 45 grade en 1 maak ek kolletjie. By 90 het ek mos 'n asymptoot, né? So dan maak ek 'n stippellyn daar by die 90 en ek teken my eerste beentjie
So op. Deur daai 45 en 1 en so op. Okay. Die tweede een, jy's Tristan. Bring naby mag gaan aan lyn. Hy mag tot bitter naby gaan, maar hy mag nie raak nie. Jy kan teken tot hy amper teen. Ja, kyk gou hoe teken die rekenaar hom. Soos amper teenoor, nê? Okay. So ek kan nie so naby kom nie, want anders gaan ek raak en as ek geraak het aan daai lyn dan word ek gepenaliseer. So ek probeer lekker naby gaan, maar nie te naby nie. Okay, die volgende ene, kyk gou teken ek kom, dis 'n patroontjie. Al hierdie grafieke is net patroontjies wat ek moet ken. Dit is nie, ek hoef nie vreeslike. Okay, Fernie, nou moet jy luister want ek begin voor met tandgrafieke wat ek nog niks van gedoen het nie, so nou moet jy baie mooi luister. Hoor jy? Ja. Vrou, moet Okay. jy so pyltjie maak? So, jy moet 'n pyltjie maak om te wys hy gaan aan, né? Nee? Okay, so die volgende patroontjie begin ek hierso by 180, hy's in die middel. Want eintlik het 'n tandgrafiek 'n afbeentjie en 'n opbeentjie, né? Nee? Maar die middelpunt is hier by 180. So, ek maak 'n kolletjie by 180, dan gaan hy sy wave moet afgaan aan hierdie kant en op aan die ander kant. So hierso by 135 en minus 1 gaan ek 'n kolletjie hê en by 225 en 1. So dis elke 45 grade het hy 'n kolletjie by 1. Dan teken ek sy beentjies, sy wavies. Okay. Weer dieselfde, daai kant. 'n Kolletjie by 360. Waartoe moet hierdie ene gaan? Op of af? Af. So ek gaan 'n kolletjie hier maak by 315 en minus 1 en daar's hy. Kyk, dis baie maklik. Jy teken hom net so. Nou, Juffrou, ja, vra maar. juffrou mag gaan nou soos vir mense soos 'n vraag vra juffrou en dan moet jy so staan of iets uitwerk juffrou, dan gaan hulle vir jou sê bewys dit. Die vraag gaan byvoorbeeld sê skets vir y is gelyk aan tan x. Dan moet jy hierdie ding teken. Ja, Tristan? Wat sal die periode wees hier sorry vir Mooi. Baie mooi. Die periode van 'n tandgrafiek is 180 grade. Want hy vat 180 grade om 'n afbeentjie en 'n opbeentjie te maak en dis sy hele golf. Verstaan. So hy bestaan uit 180 en dan herhaal hy weer. Elke 180 grade herhaal hy. So sy periode is 180 grade. So sin en 'n kos se periode is altyd 360 en 'n tand se periode is altyd 180. Okay. So kom ons kyk gou wat gebeur wanneer tan iets vooraan kry. Okay. Wanneer tan nou sê net maar 'n 2 of iets vooraan kry. Kyk. Okay, so kyk gou hierna. Hierso het ek heel eers geteken met pink, y is gelyk aan tan x. Okay, gewone tan. 'n asymptoot by 90, 'n asymptoot by 270. Okay, ek het net daai twee geteken vir nou en hy by 45 en 1 'n kolletjie gekry. 45 en 1 het ek 'n kolletjie gemaak. By 180 het ek 'n kolletjie gemaak en hom eers afgebring en toe op en dit was die pinke. Dis net 'n gewone een soos ons nou net geteken het, y is gelyk aan tan theta. Okay? Volgende het ek nou y is gelyk aan 2 tan theta. Hom het ek in groen gemaak. Okay? As daar 'n 2 vooraan is, dan gaan hy in plaas van by 1 'n kolletjie hê, gaan hy by 2 'n kolletjie hê. So wat doen hy 2 vooraan? By 45 grade en by 135 en so aan. Gaan hy nou in plaas van net by 1 'n kolletjie, gaan hy net bietjie hoër 'n kolletjie hê. So al hierdie goeders moet ek die patroontjie volg met die kolletjies wat ek maak. Die belangrikste is om eers die kolletjies te maak voordat jy begin teken. Want as jy net gaan begin teken, dan gaan jy op verkeerde plekke teken. Okay, so ek maak 'n kolletjie nou in plaas van by 1 maak ek nou 'n kolletjie by 2. En dan teken ek hom. Weereens gaan ek by 180 is in die middel. So ek begin by hom, gaan maak ek hier onder by minus 2 en dan bo by 2 'n kolletjie en ek teken hom. So dis die groene. Dis net die kolletjies wat ons Juffrou, Net die kolletjies wat bietjie hoër of laer gaan. juffrou, so as dit 3 gewees het, juffrou sou dit By 3 gewees het. Exactly. En so gaan dit aan. Yes, Piet. Ja, so nou, wanneer ek nou byvoorbeeld het negatief 2 tan theta,
dan gaan die hele golf eintlik omflip. Okay, soos die rooie. Okay, so, wanneer ek negatief 2 tandtheta het, gaan ek in plaas van eers op, gaan ek eers af. En dan hierso, aan hierdie kant, gaan ek nou aan die linkerkant opgaan en aan die regterkant afgaan. Okay, so, gaan oefen asseblief so ding, om te teken. Okay, Ferdi? Juffrou kan nie seker maak soos elke keer eerste die original, so die eerste en die original teken. Ja, teken eers met 'n potlood, die original tandtheta, né? Penny aan een. En dan met pen die ander een. En ook, ouens, as ek hom sou op en af skuif, né? Dan doen ek presies dieselfde, punt vir punt. Okay, elke keer as ek 'n grafiek op of af skuif, as daar aan die einde 'n +1 of 'n -1 is, dan teken ek eers die oorspronklike en dan skuif ek hom net punt vir punt op en dan teken ek hom. Alright. Dit is een... Wat sou hy moet in pen is? Okay, ouens, oefening 12 gaan oor tandgrafieke. So jy kan hulle almal gaan oefen, die antwoorde sal vir jou op PDF gesit word, dat jy dit kan gaan kyk die antwoorde. Okay, en as jy 'n vraag het, dan laat weet jy my. Okay, so. Alright, so daar is oefening 12. Dan, vind die vergelyking van 'n trigrafiek. So, kom ons kyk gou almal hierna. In hierdie geval gee hulle vir ons hierdie 2 grafieke. Hulle sê vir ons, nou moet jy mooi luister, hier is 'n nuwe konsep. F van x is gelyk aan a sin x plus q en g van x is gelyk aan m cos x plus n. Dit klink vreeslik, né? Maar hulle as daar 2 grafieke op een asstelsel is, dan sê hulle vir my ek noem die een f en die ander een g, net sodat ons nie mekaar raak met 2 grafieke op een ding nie. So dis al hoekom daar 'n f en 'n g staan. Wat sou ons altyd daar in f van x se plek geskryf het? 1 en 2. I is gelyk aan sin x, I is gelyk aan cos x, onthou julle? Dis wat ons altyd sou skryf. Nou, f van x en g van x is dieselfde as I, maar om hulle nou te onderskei tussen 2 verskillende grafieke, gee ons hulle maar net die name f van x en g van x. Okay, so ons gee hulle net verskillende letters. H word ook baie gebruik. Okay, nou, daar by A en Q en M en N, weet ons, gaan gewoonlik getalle in, nee, want M, wat daai A-waarde sê vir ons wat? Van sin. Hoe hoog hy rek, nee. En die Q-waarde sê, skuif hy op of af. Wat sê hy hier by kos? Waar hy begin en skuif hy op of af. Okay, so, dit is wat ons nou moet gaan check. Wat is die amplitude van hierdie grafieke? En waar skuif hulle? Okay, so die eerste vraag is, hulle vra vir ons die amplitude, né? So ons gaan kyk nou eers na die singrafiek F. F is sy naam, want hulle het hom so genoem. Nou, wat is daai grafiek se amplitude? Yes. Kom ons kyk gou, hy gaan van -1 af tot by 3. So, die helfte daarvan is 2. So, sy amplitude is 2. Kom ons kyk weer, ek gaan jou weer wys hoe kry ek die amplitude. Ek kyk na daai grafiek, ek gaan van -1 af tot by 3. Wat is, so hy het 4, hy vat 4 spasies op. Ek moet die helfte daarvan vat om die amplitude te kry. So dit is 2. Die amplitude van daai grafiek van F is dan 2. Nee. Nou, wat is die amplitude van die kosgrafiek? Hy gaan van -3 af tot by -1. So hy het 2 spasies opgevat. So sy amplitude is 1. Okay. Die waardeversameling is ons van die minimum af tot by die maksimum, van die heel onderste waarde af tot die heel boonste een. So kom ons kyk eerste na die singrafiek sin. Hy gaan van -1 af tot by 3. So dan gaan skryf ek net y se element van -1 tot by 3 met blokhakkies. So maklik soos dit. Volgende ene, weer eens van -3 af tot by -1. So ek skryf y se element van -3 tot by -1 blokhakkies. Okay, is almal by? Alright. Dis al wat ons daar moes gevra het. Verantwoord het. Ja, jy moet dit invul. Vul dit in asseblief op bladsy
39. Wat is die amplitude by G nou weer gekry? Die amplitude by G het ons gesê, dis van -3 af tot by -1, hy vat 2 spasies op, wat is die helfte daarvan? 1. Dus ik heb die helft van het. Is jy by? Ja, OK? Okay. ja. Moet dit inskryf, right? Ja, op bladsy 39 moet jy dit inskryf. Ja. So dat ek ook vra skets of hulle by ons so vra. Ja, hulle kan vra skets dit of hulle kan klaar die grafiek gee of vra hulle van sulke vragies daaroor. OK. Ek wil graag nog kom by die volgende vraag. Ek gaan hierdie vir jou stuur met die antwoorde in PDF, so ek gaan eers aangaan. OK. So, hierso vra hulle nou vir my, wat is die waardes van A en Q? Met ander woorde, hulle vra wat moet daar voor sin staan en daar agter sin staan. OK. So voor sin staan ons nou die amplitude. OK, so wat het ons nou net gesê was sy amplitude? 2, né? Maar nou moet ons mooi kyk. 'n Singrafiek begin gewoonlik by 0 en dan gaan hy op na 2 toe, né? Maar waartoe gaan hierdie ene? Gaan hy eers op of eers af? Af. So dis 'n negatief 2, sien julle? Want negatief 2 sin x het mos eers afgegaan. Nee. So A is negatief 2. Sy amplitude is 2, maar dit moet negatief 2 wees. Want 'n singrafiek, 'n gewone sin, positiewe singrafiek gaan eers op. Hierdie ene het nou eers afgegaan. OK. Dan vra hulle vir die Q-waarde, hoeveel het hy dan op of afgeskuif? Waar sou hy gewoonlik begin het? By 0. Waar begin hy nou? By 1. So hy het enetjie opgeskuif. So die Q-waarde is +1. As ek nou die hele vergelyking gaan neerskryf, lyk hy so. F van x is gelyk aan negatief 2 sin x plus 1. OK, vraag. Maar wat voor hom staan is dit nie waar hy begin nie. Nee, dit is vir kos. O, is dit net by kos? OK, so, hier sou ek daaraan dink, luister gou. Vir kosgrafiek, wat voor hom staan is waar hy begin. Vir singrafiek, wat voor hom staan is waartoe hy gaan. Waar? Dankie. Wat voor hom staan vir 'n singrafiek is waartoe hy gaan. Hy het by 0 begin, dan gaan hy na -2 toe. Okay. Maar hy ook -1. Ja, want hy plus. Hy het 'n verskywingkie ondergaan van enetjie boontoe. Dit is moeilik om te verstaan. So bro, by sin staan hy agter en by kos is hy so. Ja, bro. Nee. Maklik. OK, luister gou weer. Die gewone singrafiek, né? Die gewone sin negatief 2 sin x sou begin het by 0, afgegaan het na negatief 2 toe, deur by 180, opgegaan het na 2 toe, en deur by 360. So dit sou gewees het, gewone sin negatief 2 sin x. Wat ek bedoel het is, ek begin by 0, ek gaan af na negatief 2 toe. OK, maar daai plus enetjie aan die einde, sê vir my, vat elkeen van daai rooi punte en skuif hom enetjie op. Sien julle nou, waar het ek geëindig? By daai een. OK, so dit is die gewone negatief 2 sin x met 'n plus 1. Ja? Dan hoef hy nie weer by daar af by 360 gekry. Hy hoef nie, want hy het enetjie opgeskuif. OK, hy hoef nie weer daar te kruis nie. As hy op en af skuif, dan kruis hy nie weer by dieselfde plekke nie. OK. So, dit is die oorspronklike. Right, nou gaan ons na die kosgrafiek toe. Hulle sê, ons moet vir M en N bepaal. So, die M-waarde is die amplitude, of waar hy sou begin het, voordat hy geskuif het. So, die amplitude van hierdie kosgrafiek is 1. Nee, dit het ons nou uitgewerk. So, dit wat voor kos moet staan is 1. Dan, die N-waarde is hoeveel hy op en af geskuif het. Die gewone kosgrafiek sou by 1 begin het, maar nou begin hy by -1. So, hy het 2 afgeskuif. So, dis cos x -2. Hy het net 2 keer afgeskuif. Ek teken weer vir jou met rooi die gewone kosgrafiek. Die gewone kosgrafiek is by 1, 90, -1 en 180, deur by 270, draai by 1 en 360. Dis die gewone kosgrafiek.
Toe gaan skuif ek hom 2 kies af. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. En toe kom ek by daai uit. Okay, dit vat 'n bietjie oefening om hierdie goed raak te sien. So, asseblief gaan check 'n bietjie die naweek of jy dit kan raak sien. Okay, want dit is nie honderde duisende punte in die toets nie. So, nee, is glad nie, so baie nie. Okay, so, as jy hierdie basies verstaan, dan gaan jy fyn wees. Daar's nog een ding wat ek by wil uitkom. Hierdie periode is langsteen nog. By oefening 14 sê hulle by nommer A. Die onderstaande skets gee die grafieke van f van x is gelyk aan 2 cos x en g van x is gelyk aan negatief cos x. So hulle gee 2 grafieke op 1. Hulle sê die enetjie het 'n amplitude van 2 en dis 'n kosgrafiek en die ander het 'n negatief 1 vir die kos. So dis eintlik 'n kosgrafiek wat onderste bo geflip is. Okay. Dan sê hulle bepaal die lengte van OA en OB. Okay, so dit beteken gaan na die O beteken die oorsprong, die 0,0 punt. Okay? Hy sê hoe hoog is hy van daar tot daar. Nou moet ons gou kyk. Hierdie grafiek wat daar by A begin is die f van x is gelyk aan 2 cos x. So waar begin hierdie grafiek? By 2. So hoe ver is dit van die oorsprong tot by A? 2. So hulle vra net eintlik goedjies van hierdie grafiek af. Dit is nie eintlik so moeilik nie. Maar ek moet weet waar om dit te kry. Hoe kry ek dat daai ding by 2 begin? Ek gaan kyk op die vergelyking. As hy 2 cos x is, beteken dit hy begin daarso by 2. So hy gaan daar by 2 begin. So OA is 2. Okay, B het by negatief 1 begin. So negatief 1 is waar B is. So wat is OB se afstand? 1. 1 eenheid. Okay. Daar's nog een belangrike ding wat ek net wil sê is, by nommer 4 vra hulle byvoorbeeld, waar is die grafiek van f gelyk aan 0? Kyk gou daar, jy moet in jou handboek nou kyk, anders gaan jy nie verstaan nie. Op bladsy 99. As hulle sê, waar is f van x gelyk aan 0? Dit beteken, waar is daai grafiek op 0? Nee? Mooi! Kom kyk gou. By 90 en 270 is mos waar hy deurgaan, 'n kosgrafiek. Okay, so dan sê ek, by 90 en by 270 grade. Nou volgende, luister gou mooi. Waar is die grafiek van f kleiner as 0? Kleiner as 0 beteken onder. Waar is hy? Waar is hy hoepunt? 0,360. Ons kyk gou van hier af tot hier is hy onder die lyn. Sien julle? Okay, so van 90 af tot by 270 is hy onder die lyn. Okay, dan gaan skryf ek dit so. Van 90 af tot by 270 is hy onder die lyn. Okay, en so gaan jy aan. Wat as ek vir jou gevra het, waar is hy bo die lyn? Nee? Dan is dit 118. Dan sou ek gesê, sê nou maar, waar is die grafiek van G groter as 0? As ek sê groter as 0, beteken dit, waar is hy bo die lyn? Okay, so kom ons sê die grafiek van G, waar is hy bo die lyn? Daar is hy bo die lyn. So groter as 0 beteken elke keer bo die lyn, kleiner as 0 beteken onder die lyn. Okay, ek gaan al hierdie antwoorde van al die 3 oefeninge vir jou in PDF stuur nou. Baie dankie. Ek het dit gestres vir